Môre sisses. Ai my susters, ek is so siek. Ek het amper nie eens geslaap gisteraand nie. Oh, maar ek het nie eens 'n druppel medisyne nie en ek weet nie hoe gaan ek vandag uitkom nie. Merilies, wat dink jy van my? Nou is 'n saadjie uit op die hele WhatsApp vir jou hele susters wat daar in Amerika sit dat jy siek is. Asof ek nie vir jou heel aangehoor het, hoes, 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 asof jy die enigste hond in die woestyn oorgelos is nie. Kom, ons moet hierdie eie op jou voete sit. Dankie, Josephine. O, ek waardeer dit so baie, my suster. Hier is jou medikasie. Hier is my ou antibiotika van dokter Schoeman, 3 keer 'n dag met kos. Hier is die Everflu. Ek weet nie wat dink jy van my nie, dat ons kan maar nie medikasie in die huis het nie. Hier is die Everflu. Hier is die Kamago en hier is die wille als. Jy moenie eens vir my so begin kyk nie. Ek het klaar vir jou die wille als gemaak. Moet ek regtig hierdie goed drink, my suster? Asof jy nie 'n Khoisan is nie. Ons voorvaders het hierdie goed gedrink. O, Here, my suster, hoekom het jy so baie gemaak? Dis goed vir die immuunsisteem. Nou anyways, okay. Bye. Nou, want toe gaan jy daar? Ek moet seker vir jou 'n lemon ginger honey iets maak, anders rol my ouma in haar graf.